Hierdie is die Geveg van die Nasies monument in Leipzig, Duitsland. Hierdie is 'n baie spesiale monument wat die laaste geveg van Napoleon herinner. Mens kan natuurlik ook alles op die internet kry, meer geskiedenis. Maar ja, dit is hoe hierdie ding lyk. Dit is regtig baie baie die Voortrekker Monument, interessant. Die argitekte het hulle inspirasie glo hier gekry. Weet jy wat? Ons volk is baie spesiaal. Ons vat 'n ding soos die en ons maak hom nog mooier en dan maak ons ons Voortrekker Monument. Hoe lyk ons nuwe stede? Hoe lyk daai nuwe stad wat ons gaan bou? Daai groot stad wat ons gaan bou as ons ons eie vryheid het. Kom ons sê in die ooste van Pretoria, daai smart city, daai mega stad. Gaan ons hierdie gedenkwaardighede ook hê? Ek glo so. Dit is in ons genetika. Ons gaan nie net 'n ding doen en dit los nie. Ons doen dit na die beste van ons vermoëns. Ek wil ook net daardie kryger daar wys. En dan as ou 'n bietjie uitgaan, ja, ek was heel bo. 300 en ietsie trappies, mens, dit was wild. Maar ek het dit gemaak, so ek gaan 'n bietjie asyn en rennies doen. Dan gaan die alkalies daarom die styf wegvat vir môre. Maar Leipzig gereën het vandag. En ek dink baie, jy weet, ek is nou 'n bietjie weg. Dit is asof mense 'n mind shift kry, 'n kopskuif kry oor die dinge in Suid-Afrika, maar as ek sien hoe gevestig en geanker ons is as 'n nasie, dit gaan werk. Ek kan net nie sê ek gaan dit sien nie, maar ons kleinkinders en ons agterkleinkinders, hulle gaan dit sien. Hulle gaan dit doen. Jy weet, die François en die Willems en die Tewies en daai mense. Dit is ons mense daai wat ons vlam moet dra en ek dink hulle is waardig jong manne wat dit kan doen. Ja, en party van ons maak foute. Jy weet, dit is ook so. En Devin, ja, miskien het jy 'n foutjie gemaak daar so, oordeelsfoutjie, maar weet jy wat? Hoekom? Hoekom sal niemand kan sê kom ons beweeg aan nie? Elke ouetjie het sy foutjie. Vra my, ek het dit moerse hoop van hulle. Okay, dit is goed om te bietjie te deel. Dankie, my dag.